When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, for I am still and waiting in the silence until you come and sit a while with me. Goeiedag geliefdes. As daar iemand is wat baie tipe skuilings in sy lewe moes soek, is dit Dawid. En ons kan nie anders as om by die psalms ergens stil te staan vandag nie. Veral hierdie week wanneer dit gaan oor skuilings. En vandag staan ons stil by Psalm 57 vers 1 tot vers 6. 'n Gedig na aanleiding daarvan dat hy vir Saul in die grot gevlug het. Wees my genadig, o God, wees my genadig, want by U soek ek skuilings. Onder U vleuels sal ek skui tot die bedreiging verby is. Ek roep na God die Allerhoogste, na God wat my sal help. Hy sal my uit die hemel antwoord en my red. Hy sal die wat my jaag, die stryd laat verloor. God sal antwoord in sy liefde en trou. Ek is hier tussen leeu's, tussen mense wat my wil verskeur. Hulle tande is spiese en pyle, hulle tonge is skerp swaarde. Toon die grootheid, o God, hoog bo die hemel, U mag bo die aarde. Trauma. As mense trauma ervaar, as mense wreed behandel word deur ander mense, dan sê ons, daar is een van drie reaksies: veg, vlug of vrees. Hoor jy, skuil is nie altyd 'n oplossing nie, nee. Skuil is nie altyd 'n opsie nie. En daarom is dit so dat baie mense in hierdie of veg of vlug of vriesaksie, wanneer die moeilikheid kom, eerder iets doen om te ontvlug. Hulle ontvlug in allerlei dinge in. In allerlei dinge wat nie kan beskerm nie, wat nie veiligheid kan bied nie, wat nie hulle weer kan opbou en hulle weer kan heel maak nie. En nou kom ons by Dawid, die onskuldige vlugteling, want Dawid was beslis onskuldig in hierdie omstandighede. Hy ly onder 'n wrede koning se absolute gekke denke. En die wil hom doodmaak. En wanneer hy hier in die grot ingaan, dit is waaroor hierdie psalm, hierdie gedig gaan, dan sien ons hy gaan in daardie grot in vir veiligheid, ja, hy daarin gevlug. Maar dit gaan nie vir hom oor die grot nie. Dit gaan vir hom oor God. Vers 2. Wees my genadig, o God. Wees my genadig, want by U soek ek skuilings. Onder U vleuels sal ek skuil tot die bedreiging verby is. Die vele wat van plase afkom sal weet, as hoenders, as henne wat kuikens het, 'n skaduwee sien van 'n valk of wat ook al, een of ander groot voël wat verbyvlieg, dan maak hulle oop en die kuikentjies kom aangehardloop en hulle maak daai kuikentjies so toe. Net so werk 'n arend. 'n Arend is net kwaaier en sterker as 'n hen. En dis die beeld wat Dawid hier gebruik. Hy sê, maar wanneer ek na my God toe gaan, wanneer ek by my God gaan skuil, dan skuil ek onder arendsvlerke. Hy kry dit reg, hoekom? Omdat hy voortdurend in 'n verhouding met sy God is. Omdat hy gedurig sy God se aangesig soek, omdat hy gewoond is daaraan om met sy God te praat, omdat hy gewoond is daaraan om stil genoeg te raak om na sy God te luister. Omdat hy gewillig is om sy God te gehoorsaam wanneer hy na God luister. En dit is waar sy skuilings is, onder hierdie kragtige arendsvleuels. En dit is in sy verhouding met sy God. Dis baie keer skokkend en hartseer om te sien hoe gelowige mense, die eerste ding wat in die slag bly wanneer die trauma kom, wanneer die moeilikheid kom, Is hulle geloof. Is hulle verhouding met die Here. Sommer dadelik word die Here beskuldig en bevraagteken. En baie keer dan sommer net van haar weggedraai. Maar Dawid het dit geweet, die ware skuilings hier was nie sy rots nie, dit was sy God. En so is dit vandag nog vir elke kind van God. Ons ware skuilings is nie die plekke waar ons kan aanhardloop nie. Dis nie die dak oor die kop of die tralies om die mure of die elektriese heining om die erf nie. Dis in God met wie jy in 'n verhouding kan leef. Veg, vlug, vries. Elkeen het sy waarde. Maar wat die grootste waarde het, is die verhouding met God. Mag jy in elke moeilikheid so in verhouding met God leef, dat jy hom letterlik sal ervaar as arendsvleuels wat oor jou uitgesprei is. Shalom. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.